Broers, sisters, kinders, baie welkom weer eens bij Oordenking. Ik hoop dat het goed gaat met jullie aan die einde van nog een week. En ons het gister Hemelvaart gevier en ek hoop dit was een geseënde dag voor elkeen van jullie. Daar wil jullie misschien als gezinne saam in die woord kon delf ook in Hemelvaartsdag. En daar wil jullie misschien individueel afzonderlijk van jullie gezinnen was, dat het ook een geseënde dag was. Geliefdes, ons Oordenking kom vandaag uit Maleagi uit. Ons lees saam uit Maleagi 3 vers 16 tot 4 vers 3. Nou ons gaan ook dit saam lees, maar ek wil weer eens soos laas week julle aanmoedig om die hele boek van Maleagi te lees, want weer eens dis net 4 hoofstukke. Laas week self ek was 3. So, ons lees saam vers 16 tot 4 vers 3 en die tema van vandagse oordenking is Godse oordeel is regverdig. Sy straf en liefde is ewig. Lewe daarom volgens sy voorskrifte. So geliefdes, kom ons delf saam in die woord in. Toe het die mense wat eerbied vir die Here het, onder mekaar geredeneer, en die Here het dit gehoor, en daarop aggeslaan. Daar is een gedenkboek voor hom geskryf, met die name van die wat eerbied vir die Here het, en waarde heg aan sy naam. Hulle sal vir my 'n kosbare besitting wees, die dag as ek ingryp, sê die Here, die Almagtige. Ek sal goed wees vir hulle, soos iemand goed is vir sy seun wat vir hom werk. Dan sal julle weer die verskil sien tussen wie goed doen en wie goddeloos is, tussen wie my dien en wie my nie dien nie. Die dag kom en hy brand soos 'n oond. Die wat teen God in opstand is, almal wat verkeerd doen, sal die kaf wees. En hulle sal verbrand word deur die dag wat kom, sê die Here, die Almagtige. Daar sal van hulle nie 'n wortel, nie 'n tak oorbly nie. Maar vir julle wat eerbied het vir my naam, sal die son van redding skyn met genesing in sy strale. Julle sal vry word en bok spring soos vetgemaakte kalvers. Julle sal die goddeloses vertrap, dat hulle soos stof onder julle voete word. Die dag as ek ingryp, sê die Here, die Almagtige. Geliefdes, wanneer iemand vir jou sou vra, is jy 'n Christen? Of as iemand vir jou sou vra, is jy 'n aktiewe Christen? Sal baie van ons sê, ja, ek is okay. Ek gaan kerk toe, ek is okay. Ek lees Bybel. Party sonder gaan ek selfs 2 keer kerk toe en in die week is ek by 2 of 3 Bybelstudies betrokke. Ek is 'n Christen. Sommige sal self sê, ek dien op die kerkraad, ek is 'n Christen. Om te sê jy is 'n Christen, en om dit uit te leef, is 2 verskillende dinge. Om te sê jy is 'n Christen, en om sonder kerk toe te gaan, wys inderdaad jy is besig met die dinge van God. Maar, dit wys nie werklik dat jy besig is met God self nie. Staan jy werklik in 'n lewendige, 'n wonderlike verhouding met die Here? Ons gaan vandag kyk na wat Maleagi sê hieroor, en ons kyk oor hierdie onderwerp vanuit die teks. Alhoewel Maleagi die laaste boek is in die Ou Testament, en een van die kleiner profete, het dit afgespeel in die tyd van Esther, Esdra en Kronieke, daai area. Jerusalem was onder die regering van die Persiese koning, en hulle is nie regtig herken as selfstandig nie. En die Persiese Ryk was ook in oorlog geworstel en opgestaan teen die Grieke. En omdat hulle allemaal oorlog gevoer het, was godsdienstige en morele wette ver van belangrik af vir hulle. En juist nie aan die orde van die dag nie. En dit is hier waar Maleagi inkom. Die profeet in hierdie boek lewer vir ons insig van Godse hand in hierdie situasie. Meer insig oor die godsdienstige en die gevolge van die wette wat nie nagekom word. Omdat daar godsdienstige en morele wetteloosheid onder Israel was, kom spreek die Here hulle aan en herinner hulle aan die verbond wat hy met hulle gemaak het. Hy herinner hulle om vas te hou aan die voorskrifte van die wet. Die riglyne wat hy vir die mense is, vir sy volk gee, om voortaan vir hom te aanbid en hom te dien. Hulle los dit, dit word agterwee. Hulle het afgedwaal, en baie van hulle het begin die praktyke van die volke en die nasies om hulle handhaaf.
Hulle het dit ingebring in hulle geloofslewe in. Hulle het begin godsdienstige praktijken doen, alleenlik omdat doen maar net doen is. Hoe bekend klinkt het nie ook in ons omstandighede nie? En wanneer ons terugdenk aan een tydjie gelede waar ons normaal was, waar ons geleef het in een situasie en omstandighede waar ons wekeliks net kerk toe gegaan het. Hoe baie van ons het net erediensten toe gegaan omdat gaan alleenlik gaan is? Omdat het iets is wat verwag word van ons? Of het ons gegaan om waarlik een ontmoeting met die Here te hê? Het ons gegaan omdat ons waarlik wil hoor wat die Here God, die almagtige God vir ons sê en aan ons openbaar? Hoe dikwels is ons maar net alleenlik verdraagsaam en leef ons maar net saam met mense, sonder om waarlik liefde te betoon aan hulle? Hoe dikwels is ons maar net verdraagsaam, selfs met die mense wat net op die pad voor ons ry? En dan raak ons so innerlik kwaad, wanneer hulle nie volgens ons standaarde op die pad ry nie. En geliefdes, en hoe dikwels sien ons dit ook in ons eie lewe, dat ons afdwaal van wat die Here vir ons sê, die almagtige lewendige God vir ons sê, en dan doen ons dit nie. Wanneer ons minder en minder tyd maak vir God, en begin meer tyd maak vir ander invloede, wanneer vir ons, as ons een voorbeeld kan kyk na series, wanneer dit vir ons meer belangriker word, as om in te delf in die woord van God, wanneer Godse voorskrifte, Godse waarheid, te moeilik vir ons raak om na te volg, wanneer vir ons moeilik raak om daarop te bly, dan draai ons weg. En nog een paar voorbeelde hiervan is, wanneer die skrif vir ons sê, iets is verkeerd en ons besef, dit is moeilik om dit na te kom, dan draai ons verder weg daar vanaf. Of wanneer ons besig is met liefdeloosheid teenoor ons naaste, dan is dit vir ons makkeliker om nie lief te wees aan hulle nie. Dan is dit vir ons makkeliker om een oog te draai in 'n ander richting as in wat gesê word in die woord vir ons. Ons is liever vir onsself, ons is liever vir ons gesin as wat ons is vir iemand wat skielik op die pad ons afsny of ons kwaad maak. Wanneer die skrif vir ons baie duidelik sê, moenie leenaars lief hê nie. Moenie leens vertel nie. Moenie bedrieg nie. Moenie lieg nie. En wanneer ons so maklik deel van daai groot hoeveelheid mense word wat het wel doen, wat skaamteloos voortgaan in ons gewoonte sondes, net soos wat God die Israeliete herinner het en gewaarskei het teen hierdie gevolge, teen die gevolge van hulle keuses, waarskei hy ons ook vandag. Hy sê dat die verskil sal gesien word tussen die wat hom dien en die wat hom nie dien nie. Die wat hom waarlik lief het en die wat hom nie lief het nie. Geliefdes, maar hy gaan verder en hy sê vir ons in hoofstuk 4 vers 1 dat almal wat verkeerd doen sal soos kaf wees en hulle sal tot niet gaan. En die Here se voorsienige genade sien ons dan hoe hy weet nie een van ons sal enigszins kan voldoen aan sy straf nie. Ons sal nie die straf kan dra nie. Die straf wat elkeen van ons verdien, as gevolg van ons goddeloosheid en sonde. Die verkeerde keuses wat ons dagliks maak, en die manier hoe ons goeders doen, alleenlik omdat het gewoonte geword het, of traditie geword het. En dit is verkeerd. Om die straf te dra, sou dit nodig gewees het om iemand of iets te stuur wat perfek is. En wanneer ons kyk in die geskiedenis van die Ou Testament, is daar gewoonlik 'n lam geoffer vir die sonde. 'N lam wat sonder enige gebreke is. Die beste van die lammers, sou dan gegee word om die offer te versoen. Met dit in gedagte, moet ons besef die gevolge wanneer die mens
die verbond van God verbreek, is dodelijk. Dit is waarlijk dodelijk. En daarom het God voor ons die perfecte lam gestuur om ons straf te dra. Hy het vir ons die perfecte lam gegee, wat ons sonde skoon gewas het, ons sonde afgewas het. En God het vir Christus gestuur om ons straf te dra, sodat ons nie meer kaf hoef te wees, wat verbrand sal word, maar dat ons sal deel hê in die ewige lewe, in die toekomstige bedeling wat op pad is. God die Vader is regverdig in die wyse waarop hy straf en waarop hy lief het, waarop hy liefde bewys teenoor mense, ook in die voorskrifte wat hy vir ons gee, om hom te dien, om in 'n lewendige verhouding met hom te staan. En die Here vereis van ons geloof in en liefde vir Jesus Christus, omdat ons aan Christus gehoorsaam sal wees en ons redding nie is in wette of voorskrifte nie, juis omdat dit vervul is deur Christus. En geliefdes, dit is belangrik om te onthou, dat ons doen nie dade omdat ons gered wil word nie, ons doen dade omdat ons dankbaar is, en dat ons diensbaar in Godse koninkryk wil wees. Dat ons deur die Heilige Gees vernuwe word, om steeds aan God toegewy te wees, sodat ons die vryheid ook eendag kan ervaar in die toekomstige bedeling. Ons kan daarom nie alleenlik besig wees met die dinge van God nie. Maar ons moet, en dit is van groot belang dat ons moet besig wees met God self. Ons kan daarom in 'n diep verhouding wees met hom. Ons kan 'n verhouding najaag met hom. 'N lewendige verhouding waarbinne ons ons naaste kan lief hê soos onsself. God kan dien met alles in ons en hom kan lief hê bo alle dinge vir altyd. Want dit is wat hy vir ons bewerk het. Amen. Geliefdes, kom ons bid saam. Ons God, ons lewendige Heer, ons koning wat opgestaan het. Here, so maklik verval ons in verskillende goeders wat tradisioneel is. So maklik verval ons in dinge alleenlik omdat ons dit moet doen. En dan dink ons, maar ons is Christene, so ons is okay. Here, ons kom vandag nog 'n keer voor U en ons sê, Here, vergewe ons vir dit wat ons doen. Vergewe ons dat ons besig is met die dinge, dat ons nie besig is met U nie. Here, herinner ons deur die Heilige Gees om altyd U eerste te plaas. Om eerste te soek na 'n verhouding met U en dan sal aandag te gee aan U dinge. Here, ons bid dat U die Heilige Gees daagliks in ons harte ons herinner daaraan. Here, en dankie dat ons weet dat die Lam gestuur is, ons sondes afgewas het en ons skoon voor U laat staan. Dankie vir wat U vir ons gedoen het in U groot voorsienigheid, in U genade. Here, gaan ook dan verder saam met ons en dat ons in ons verhouding met U kan verdiep, dat ons kan delf in U woord, in ons verhouding met U kan versterk en vas staan en dat ons alles met U sal kan deel. Dankie vir wie U is vir ons, Here. Dankie dat U vir ons lewe gee waar dood is. Dankie dat U vir ons goedheid wys waar ons sondig is. Dankie vir wie U is in ons lewe en ons loof en prys U daarvoor, Here. Ons groot en almagtige God. Ons bid dit nie uit verdienste nie, maar alleen uit U genade. Amen. Geliefdes, die naweek is op ons.
Ek hoop ook elkeen van julle het 'n geseënde voorspoedige naweek en mag julle vrede van God beleef.